baie welkom by hierdie saamdinkgesprek. Corona kan vir my en vir jou doodmaak as ons nie ons kop gebruik nie. Kom ons dink saam. Dis 'n virus met geen middel wat dit kan genees of voorkom op die stadium. 20 maal gevaarliker as 'n gewone verkoue of 'n gewone griepvirus. Ons moet die goeie gevoel wat ons in ons hart het vir ons geliefdes bestuur deur ons kop te gebruik in hierdie saak. Wat is die praktiese dinge wat help? Eerstens, goeie afstand tussen jou en enige ander mens wat nie deel is van jou huisgesin. 1.5 meter. Tweedens, goeie persoonlike higiëne. Moenie met jou hande aan jou gesig raak. Was jou hande gereeld. Byvoorbeeld, palm op palm, vingers tussen vingers, tussen duim en wysvingers, smeer die palms van jou hand, was af, niks onder 20 sekondes nie. Gebruik gerus 'n handsaniteerder, dit werk en is betroubaar. Onthou dat enige oppervlak, soos jou kredietkaart, jou selfoon, 'n handvatsel van 'n deur of jou motor, is plekke waar hierdie virus kan leef. Partykeer selfs so lank as 7 dae, gewoonlik tot en met 72 uur. Selfs jou rondloopbure kan dit wat hulle by ander ontvang het, hoe genies en hoes het, na jou toe oordra as jy oor jou hond of kat sou streel. Hou hulle tuis. Die groot geheim is dat mens tot mens kontak absoluut so laag en min gehou moet word. En dis die geheim. Daarom die aankondiging deur ons president dat bijeenkomste beperk moet word. Nergens meer as 100 mense moet wees nie, is eintlik nog 'n sagte aankondiging. Ons as kerke en geloofsgemeenskappe is gedwing om groot aanpassings te maak in ons maniere van aanbidding. Ons gaan nie nou eredienste mag hê. By Andante sal ons uitdeelstukke beskikbaar stel waar mense iets kan lees en self stil word en met mekaar in klein groepies kan praat. Tydens kantoorure sal ons aanbiddingsruimtes oop wees vir enige iemand wat wil inkom en stil kom wees. Elke sonoggend van 8 tot 10 sal 'n leraar aan diens wees in die voorportaal en in die liturgiese ruimte en jy is welkom om in te kom en te kom aanbid en tyd te spandeer. Laaste opmerking, onthou, jy kan enige tyd ons kapel kom besoek. Jy registreer jou by Dominee Danny in kantoorure en dan kan jy inkom en jy kan tyd alleen spandeer of saam met jou gesin of vriende vriendin soos wat dit julle behoefte mag wees. Oor so 3 weke van nou af gaan ons omvangryk die nuwe strategie kan kommunikeer afhangend van hoe hierdie virus sy loop neem. Ons is almal in vir groot aanpassings. Niks van dieselfde wees nie. Maar ons gaan die deur kom.